Geagte ouers, vriende en leerders van Hoërskool Nelspruit. My uurglas by die skool is vinnig besig om uit te loop waar ek Hoërskool Nelspruit op 31 Julie verlaat en dan aanbeweeg na volgende hoofstuk in my professionele loopbaan. Ek wil graag van hierdie geleentheid gebruik maak om my opregte dank en waardering aan elkeen van u deur te gee. Waar ek die afgelope 23 jaar, 10 jaar as adjunkhoof en huisvader van Huis Herman Duiven en die laaste 13 jaar as skoolhoof van die skool deel te kon wees. Hierdie was vir my absoluut 'n verrykende, 'n uitdagende en 'n baie vervullende reis. En sal ek my hemelse Vader ewig dankbaar wees vir die wonderlike geleentheid wat ek gehad het om deel hiervan te kon wees, waar my momente hier by Hoërskool Nelspruit baie positief op my eie menswees afgevryf het. Ek het in 1994 begin as huisvader by die Seunskoshuis en ook as adjunkhoof by die skool. In 'n tyd van 'n nuwe demokrasie in Suid-Afrika en waar ook 'n nuwe skoolwet geïmplementeer en struktuur moes kry. Dit sou onderwys en het onderwys op 'n volgende vlak geplaas, waar onderwys nuwe betekenis moet gee en 'n nuwe raamwerk daar gestel is waarbinne onderwys moes funksioneer. Baie moeite is deur die bestuurspanne waarvan ek ook deel was, gedoen om seker te maak Hoërskool Nelspruit word sodanig geposisioneer dat ons nog steeds in 'n nuwe demokrasie, in 'n nuwe politieke bestel, in 'n nuwe onderwysomgewing nog steeds relevant en positief kan afvryf in die harte van kinders. Hiervoor my opregte dank en waardering aan 'n gemeenskap wat veral in hierdie uitdagende tye ondersteunend was, vertroue in die leiergroep van die skool gehad het en altyd daar was wanneer ons op die knoppie gedruk het. Hoërskool Nelspruit beskik oor 'n baie sterk waardesisteem. Waardes van eerlikheid, integriteit, strewe na uitnemendheid en harde werk. Dit het dit vir my baie maklik gemaak om binne hierdie raamwerk uitvoering te gee aan dit waarvoor ek geroep is. Die skool vorm ook deel van 'n baie dinamiese gemeenskap. 'n Gemeenskap wat hoë verwagtinge stel, maar ook 'n gemeenskap wat hulle kant van die saak gebring het deur hard te werk, ondersteunend te wees en beskikbaar te wees wanneer die skool hulle nodig gehad het. Daarvoor ook ons opregte dank en waardering. Die daarstelling van relevante fasiliteite, wat deel vorm van die kultuur van die skool oor die jare, was ook besonder om te sien hoe hierdie fasiliteite positief afvryf op ouers, kinders en personeel. Dankie ook vir 'n gemeenskap wat wanneer daar gevra is vir ondersteuning, altyd daar was en beskikbaar was om dit te help realiseer. Die komplimente wat leerders van Hoërskool Nelspruit ongevraag van buitestanders ontvang het oor hulle puikgedrag en optrede, was altyd besonders en lekker om daai terugvoer aan julle te gee. Baie dankie daarvoor en geluk, want almal kon daarin deel. My opregte dank en waardering aan beheerliggame oor tyd waaraan ek deel van kon wees. Baie dankie vir die manier waarop julle my vertrou het, leiding gegee het en ondersteun het. Die hoogste agting en waardering bestaan daarvoor. Aan ons ouer gemeenskap, my opregte waardering vir die besondere manier waarop julle my met vriendelikheid, opregtheid, te alle tye met die hoogste respek hanteer het. Aan besighede en instansies wat oor jare gehelp het met die daarstelling van puikfasiliteite by Hoërskool Nelspruit. Baie dankie vir julle begrip. Baie dankie vir julle verstaan. Baie dankie vir die ekstra myl wat julle geloop het om dit te realiseer. Hierin het julle ewigheidswaarde gegee in kinders se harte wat sal bly saak maak. My opregte dank en waardering ook daarvoor. Dan aan die Nellies, die kinders. Julle is die rede hoekom ek in die onderwys is. Baie dankie dat julle hierdie passie van my bly uitbou het en bly energie gee het. Baie dankie vir julle vriendelikheid, julle opregtheid, julle ondersteunende rol en die wyse waarop julle onvoorwaardelik my geglo en die pad saam met my geloop het. Julle is waardige draers van die palmtak. Daagliks het julle hoendervleis oomblikke aan my besorg. Prediker 3 stel dit baie duidelik dat elke ding het sy bepaalde tyd. Die hoofstuk is ook baie duidelik dat ons 'n God het van orde. Dieselfde God wat my geroep het 23 jaar gelede na die Laagveld om te kom arbei in Hoërskool Nelspruit, het ook nou weer aan my 'n nuwe deur en 'n nuwe geleentheid gebied waaraan ek gehoorsaam moet wees. Ek stel myself beskikbaar om ook as instrument vir hom daar diensbaar te wees. En daar waar ek 'n verdere verskil in onderwys kan beteken, sal ek dit met die grootste vrymoedigheid en blymoedigheid wil bly doen. My beste wense vir gesel Hoërskool Nelspruit. Ek het geen twyfel dat die skool van krag tot krag sal bly beweeg nie. Almal van julle is waardige draers van die palmtak. Ek hou die skool se vordering met baie groot belangstelling dop. Ek groet julle.